Vader, baie dankie dat ons vanavond kan vergader om dinge wat op ons hart is en dit wat u in ons gedagtes al gevestig het vir soveel jare, net te kan deel en dat ons het ook kan bekend maak aan mense wat ek glo wat hierdie boodskap sal hoor op 'n ander medium, kan besef die grootheid en die almag van ons Vader in hemel. Want Here, ons mense is so vaderloos en sukkel om daai konsep net te verstaan van wat is 'n vader. En ek wil vra Here dat u deur ons praat. Dat dit nie ons woorde is wat eintlik na vore kom nou nie, maar dat dit alles sal wees volgens Johannes 3:30. Dat ons die minste sal wees vanaand. En u sal deurkom as die Vader van menigte en dat u liefde in hierdie geleentheid na vore sal kom. En ons wil bid Here vir die aanhoorders van hierdie boodskap. Dat u hulle in 'n groot groot oormaat sal seën. En dat hulle sal nader trek na u toe. En dat hierdie boodskap vir hulle sal wees 'n verandering in hulle lewe en ook 'n soeke sal wees om u hart te verstaan. Dankie dan ook Here vir Gwen en vir Eva se gehoorsaamheid om hierdie geleentheid so aan mekaar te sit. Dankie dat u ook in hulle harte werk om mense op so 'n wyse te bereik. Daar waar ons maar in die stof delf en ons hande vuil maak, is dit 'n ander plek. Maar hier waar hulle sit, Here, probeer hulle dit op mediums wat vandag seker die beste is om by uit te kom, ook hierdie boodskap uit. Ons loof en prys U naam. Mag U engele ook hier rondom hierdie plek van Gideon vanaand staan en aanhoorders ook wees van die liefde wat ons uit U hand ontvang het. En ons loof en prys U daarvoor dat ons dit so kan bid. Amen. Baie welkom by nog 'n episode van Let's Talk Restoration. By ons in die ateljee vandag het ons vir Jacques Papenfoes van Moegesikkel Reconciliatie Centrum en ook Andrew Doel wat by hulle betrokke is. Baie welkom aan julle al twee. Baie dankie. Lekker saam te wees vanavond. Ons tema vir vandag is Father the Fatherless, of basies kan ons maar sê God wants to father the fatherless. Jacques, julle het baie te doen met mense wat by hulle reconciliatiecentrum aan huis kom, wat in verslawing geval het, en ek dink ons kykers gaan redelik baie hierdie program geniet, en baie dankie dat julle 'n bietjie julle agtergrond met ons kom deel vandag. Wat sê jy? Baie dankie. Jacques, ons begin van die begin. Geef ons 'n bietjie agtergrond van jou. Wie is Jacques? Jacques is maar net 'n normale persoon, soos enige ander persoon daar buite, wat net 'n passie het om meer vir God te doen. Ek dink hy het 'n plek uit 'n gebroke plek in 'n mens se lewe, dan vind jy doel in die lewe om vir iemand anders iets te doen. En ek dink elke dag kry ek my passie en dit wat ek geniet in die lewe om miskien iets kleins vir iemand te beteken. Of dit nou 'n boortjie kos is en of dit huisvesting of 'n dak oor hulle kop. Dis maar wie Jacques is en wat Jacques vir die gebroke mense wil bied. Maar vertel ons 'n bietjie van jou agtergrond. Hoe het jy by Moegesikkel betrokke geraak? Dit pas eintlik baie mooi in by vanaand se tema, want ek was eintlik maar van die ouderdom van 9 jaar af vaderloos. Mm-hmm. En dit is baie moeilik in hierdie lewe om regtig 'n perspektief te kry van realiteit en 'n perspektief van wat jy wil doen en wat se drome en sonder 'n pa, want na wie toe gaan 'n mens vir hulp? Mm-hmm. So my eerste deel van my lewe, ek het op 9 jarige ouderdom in 'n motorongeluk het ek my ouers verloor. Pa, ma, twee boeties en 'n sussie. Dit was 'n tragiese ongeluk waar ons eintlik van vakansie afgekom het en dit het reg voor Kersfees gebeur. So nou moet jy verstaan, as 'n kind van 9 het jy 'n klomp persente in die kar en dis 'n opgewonde gebeurtenis. Nou word jy wakker in 'n hospitaal en vir daai jaar is jou geskenkie nie ouers nie. Dit in die jare wat vorentoe gebeur het, is daar sekere trauma wat met dit gepaard gaan en so. Absoluut, ja. So as gevolg van die onsekerheid begin jy eksperimenteer met ander goeders wat jou lewe wil volmaak. Jy wil dit volmaak met drank, jy wil dit volmaak met cool wees. Ek was 'n boelie gewees. Dan begin jy nader aan drink en ek het opgeëindig as 'n heroïne verslaafde wat heroïne en rocks, crack, cocaine gebruik het vir 7 jaar. En mens doen dit partykeer ook om my trauma en my leemte te vul in jou lewe. In my geval is dit nou heeltemal kontras, want ek as 'n dwelmverslaafde het mense op straat kos gegee. Nou, dit was omdat
jy sit met addiction en jy kan dit nie, jy kan dit nie stop nie. Want elke dag jok jy vir jouself en sê, dit is my laaste. Dit is my laaste. En gelukkig, deur die feit dat ek meer gesmag het daarna, om God se werk te doen, het ek gerehabiliteer. En ek kan vandag sê dat ek dit semi-voltyds kan doen, en waar ek in die sentrum vir iemand anders iets kan beteken. Wonderlijk. Andrew, en wie is Andrew? Vertel vir ons, wie is Andrew, waar kom jy vandaan? Ek het my lewe begin in die Weermag, en ek het vir 29 jaar as 'n soldaat vir Suid-Afrika gedien. Dis maar in kort my agtergrond, en ek was maar altyd betrokke in die opleiding van soldate. En soos julle terecht weet, meeste soldate is maar mans. In Suid-Afrika het ons later ook dames gehad. Maar ek het altyd hierdie inkring gehad om manne te help, om hulle lewe toe te rus met goeie dinge. En as die Weermag so 'n platform kon wees om dit te doen, waar jy dissipline leer, en waar jy buiten dissipline ook 'n doel aan leer, hoe kom jy as man tog bestaan, is dit maar die groot doel wat ek nog altyd in my hart gehad het, is om manne te help om hulle doel uit te leef. En in hierdie periode het ons ook een paar manne op straat ontmoet hier in Pretoria, en ons het onder andere twee ouens bedien en gewonder hoekom sou hulle op straat wees, en oor die jare, so 3 jaar omtrent, oor die tydperk van 3 jaar het ons agtergekom, daar is iets anders wat hulle op straat hou, en toe besef maar hulle is verslaafd is, en baie mense het ons probeer keer om hulle te help, want hulle het gesê ons weet nie wat ons voor waarvoor ons inlaat. En ja, ons het nie geweet waarvoor ons inlaat nie, ons het ons regtig uitverkoop in die Here, dat hy ons op 'n plek sal gebruik waar hy nodig is. En so het dit gebeur 'n klompie jare terug, dat die een ou erken het, hy het hulp nodig. En ek het rondgeskakel, eintlik rukkie voor die tyd al, en met Jaak te doen gekry. Nie dat ek eintlik baie van Jaak wou gehad het. Die manne by die sentrum hoe gesikkel, het my meer nader getrek as Jaak. En hy kan self iets daar sê oor ons betrokkenheid daar. En so het ons hierdie persoon daar gekry, om te begin, om hom te help, om hier deur te gaan. Dat hy nou kan loskom van sy verslaaf. Ja, correct. Maar ek dink is nie net dit nie, die program wat Jaak hulle by Moegesikkel op daai stadium gebied het, was vir my as 'n soldaat op daai stadium aantreklik. Omdat dit hierdie, kan ek maar sê, avontuurding is. Ek moet vir jou sê, dit is nie asof jy ouens daar in 5-ster bly. Ja, hulle bly netjies skoon, higiëne is alles. Maar daar is genoeg avontuur in daai plek. En ek dink dit is iets wat Jaak kon regkry. Daar was 'n plaas waar 'n manne heen gegaan het waar Jaak 'n varkboerdery gehad het, en so het ek maar net verder betrokke geraak, en later eers het ek vir Jaak en sy vrou leer ken. Want vir my was dit belangrik om by hierdie manne uit te kom. En ons het jy het gehelp om hulle te bedien. Ons het hulle bedien. Ja, met woord. Ja, ons het 'n geleentheid in die week begin wat ons genoem het AAA. Ons was 3 manne, ek, Andrei en Arnold. En hulle die jong manne het sommer besluit dis nou AAA. Later het ek het 'n ander naam gegee. Maar ons het maandagaande so toe gegaan, ons het 'n kampvuurtjie daar gebou, en ons het hulle net bedien, ons het hulle gebid. Ons het hierdie manne wat stikkend was, op 'n ander angle net benader, dalk as wat mense dit sou sien. En ja, dit is eintlik baie belangrik, ja, dat die groot deel van die ouense genesing is om jou geestelike lewe en jou verhouding met Abba Vader reg te kry, glo ek. Baie keer het vir daai ouens net iemand kom kuier. Jy moet verstaan, jy het jou hele familie seer gemaak, of jy het nie familie nie. Ja, of hulle verstoot. En jy kom by 'n plek aan, en daar's van die persone wat daar bly, op 'n Saterdag kom kuier iemand vir hulle. En wat dit vir hulle beteken nie? Nou is daar persone op die Saterdag kom kuier, niemand nie. So iemand soos 'n Andrew wat net inkom 1 keer 'n week, en al bring hy by sy tande pas. As jy verstaan dit, gaan nie oor die materialistiese goeders nie. Op binne 'n pakkie chips, dit gaan oor daar is iemand daar buite wat aan my dink. Dis aan my.
En ek en Andrew het op daai stadium, ons het geweet van mekaar, maar ek het my ding wat ek doen en hy het sy ding wat hy doen. En vir my is dit, die wereld daar buiten, is daar's baie leemtes waar mense nie rarig uitreik om te bedien. En dit is jammer om te sê, maar daar is nie baie organisaties of met sy kerke, wat by nog gesik ook om uitreik. Ja, en ons is ook vir allemaal. Maar dis ek so blij is oor die program hier, dat ons so bietjie kan bewus word van. Correct, want ons moet verstaan dat ons centrum is baie bietjie anders as ander centrum. So ons het baie komponente waar ek in besigheid as entrepreneur baie sterk is, en ons het een centrum. So ek wil graag die oukies opgewonde kry oor hulle toekoms in een ander manier van terapie. So as een mens so bezig is elke dag en jy het nog jy eie familie ook, verstaan? Ja, jy gaan nie by ons uitkom om. Het is wonderlik om iemand soos Andrew te hee, wat al is hy een pa, een pa figuur vir 5 oukies. Dit verander daar ouwense perspektief, want skielik het hulle insette. As ek van daar is een oukie wat nou nog op die plaas is, Jack. Ek en Andrew ken vir Jack. Jack was een rubbish, wat van die straat af. Een rubbish oor het hy niks beter geken het. Jack nou al kan met jou saam praat as jy Bybel praat. Hy het nou al insig, hy het nou al diepte. Hy het nou al as karakter en mens gegroei. En hy het nie 'n pa gehad. So jylle is eindelijk maar soos 'n pa figuur vir baie van hy man. Ja, en mentors ook. Ek dink dis een van die belangrike aspekte, dink ek, vir enige pa. En dit is dat jy kan nie, jy moet nie net 'n pa wees vir jou kinders nie. Jy moet ook 'n mentor wees vir jou kinders. En 'n mentor is 'n ander vlak wat jy instap as net om pa te wees. Jy kan leiding gee. Ja, jy weet, dit is daai posisie wat jy inneem met jou kind, dat jy vir jou kind sê, maar jy is nie nou my kind. Ons is nou vennote. Ons is nou vennote in hierdie verhouding. En saam met hierdie vennootskap beteken dit, jy moet my ook terechtwys, soos wat ek jou terechtwys, of help om dit te doen. En partykeer dink ek, kyk, ek kan vir jou met eerlikheid sê, as om pa te wees, is dit soms hierdie ding van, daar's 'n vrees wat jou pak, oor wat met jou kind kan gebeur, dan tree jy op uit vrees uit, hoekom jy een pak slaapertyd gee, oor wat hy aangevang het. En dis eintlik nie wat moet gebeur nie. Jy moet nie, weens, dis eintlik 'n tekort kom aan die pa se kant dan, omdat jy self dalk nie beter weet nie. Om 'n pa te wees vir hulle is een, maar ek dink, daar is ook 'n groter rol, en dit is om 'n mentor te wees. En ek wil net dit noem, dit wat Jacques noem, van die entiteite wat hy uit sy entrepreneurskap uit begin het. Dit is geleenthede wat daai oukie nie sou gehad het. En dit is waar die verskil inkom van hierdie reconciliatiesentrum. Want hy kan uitsien na 'n moontlikheid dat hy iewerste net 'n klein werkie kan kry. En hoekom 'n werkie? Want dit gaan oor sy menswaardigheid. Hierdie persoon se menswaardigheid is so aangetast dat hy nie die hele tyd wil bak aan staan. Wat ek dink nogal baie sterk deurkom by my gesukkel, is jy begin basis binne om binne 'n dissipline struktuur te begin bou. Want alles in hierdie wêreld werk om 'n dissipline te stuur. Dis wat 'n pa doen. 'N pa is daar om dissipline te leer, toe te pas en leiding te gee vir 'n kind om te kan groei in waar hy moet wees. En dit is wat ontbreek by so 'n persoon, want as hy nie dissipline het om te weet, ek staan vanoggend op, ek het 'n verantwoordelikheid, ek moet dit gaan doen. En as dit missing is, dan dryf hy net rond. Ek dink die persoon wat inkom, het miskien nie meer 'n wil om op te staan, eerstens nie. So wanneer hy inkom, dan probeer ons as 'n familie saam, dit gaan altyd oor die nuwe ou. Dit is vir ons 'n heerlike stap. Ja, want en sodra hy welkom voel, dit gaan sy huis wees vir die volgende 3 tot 6 maande. Of hoe lang hy ook al in die program is. En dan gee mens vir hom 'n lekker bord kos. Dit is toch iets wat hand aan hand gaan met 'n lekker huis, is daar 'n lekker bord kos. En dan van daaraf stap jy stadig maar seker die trappies, sodat daai persoon vertroue bou. Hy moet eerstens, voordat hy die dissipline kan kry wat baie belangrik is, moet hy homself gaan vertrou. Hy moet in homself gaan glo. En as hy ou daai fondasies het en
van dag nummer 1 af, leef een mens die woord saam met hom. Ons spreek nie die woord saam met hom nie, en dit is lekker om in een huisomgeving dit te kan doen, want ek dink dit bied vir jou een ander type van bediening, waar een ou, miskien op een sondag, gaan jy en jy woon een kerkdienst by, en jy kry insig en leiding, wat baie nodig is. Hier sou het ons daai bietjie extra, so jy kan fisies vir die persoon op een praktiese manier saam met hom hierdie geloof uitleef, en dis lekker waar jy daai vlakke. Nou ek is dan baie opgewonde, ek is opgewonde om op te staan, want ek wil boer, en ek wil dit, en ek wil, verstaan, daar is soveel goed wat ek wil doen elke dag, en dan op een call, dan wil jy dit eintlik dupliseer en vir daai ou sê, maar hoor jy, so maak jy saak of jy op straat was nie, jy het potensiaal, jy kan miskien nou 40 jaar, jy het nog genoeg tyd oor, jy kan jou drome bereik, en dis die type van energie wat ek daarvan hou om uit my agtergrond uit, waar ek ook verlore was, en kyk wat kan ek nou doen, en dit eintlik vir hulle aan te steek. Amen, dis wonderlik. Sê vir my Job, so wat sal jy nou in kort, miskien vir die kykers kan verduidelik, wat doen julle met die mense, as een stikkende persoon nou, soos die verlore seun daar weer aankom, en wat se program doen julle met hulle, om hulle nou weer bietjie op te bou, soos jy sê? Ons slag eerst in sy kalf. Nou julle lekker stil. Dit is lekker wees as jou elke keer een kalf ontslag, maar kyk, wanneer die persoon inkom, dan het ons professionele staf in plek. Jy met die een kant, in die vroeg eerste dele van Mogesikkel, was daar een gebrek in die therapeutische deel. Ek het sonder therapie, het ek regop genadiglik uit een passie wat ek het, en ek het mense op straat kos gegee. Dit was my gedeelte. En jou wil was daar genoeg? Ja, daar was eindelijk een ma wat gebid het, wat hy op een ander keer oor kan praat. Ek het een ma wat baie sterk gebid het. En my pa, ek kon altyd, al was hulle weg, was my pa baie groot sterk man. So binnen in my, my pa was een entrepreneur. Hy het op Harry Smith die halfpad stop, op pad C toe. Daar is actually Damboop die berg vir die, net die plaaslike mense weet het, maar ek het nog steeds, al het ek om nie gehad nie, het ek nog steeds die rond aan my pa te garage en die video winkel en restaurant en al die goeders besit. So in dit het ek miskien dat meer praktiese benadering gehad. Ons is nou geseend met staf, so ons het een senior sociale werker wat sodra die persoon inkom, dan sy is ook een therapeutische trauma berader. So, sodra die persoon inkom, dan kry sy vir ons ordentlike verslag. En sy doen een ordentlike analise van, waar bevind die persoon homself? Dit word dan in confidentialiteit bespreek net met die groepie, leiers wat direct met die mense werk. En dan van daaraf kan ons een beter benadering met die persoon die pad stap. En ons in die oggende vroeg, discipline, ons staan op en met kamers kon maak. Ons het dan devotion, waar, dit is waarmee jou dag begin, dan het ons oggend ete, dan het ons een klas, wat ons aanbied, waar ons hulle nou die tools gee, om in hierdie leven meer prakties te leef. Dan het ons, dis wonderlik, ons het gedurende lockdown, het ons een kospakkie ontwikkel, wat jy noem veggie meat. So, vir R20 kan jy 6 mense kos gee. Ons het een ongelooflike, in Engels, value chain gaan bou uit die R20 uit. Baie keer kom die persoon nou aan en uit niks. Ek en jy hou daarvan om elke dag koelrand te. Ons hou daarvan om een chippie te eet. Net daar paar bederf is extra. Hoe gaan die persoon binnen in so'n systeem dit kry? So wat ons nou doen is dan, hulle pak vir ons die kospakkies. So 3 na 4 ure een dag. Uit dit uit verdien elke persoon dan een geldkie waarmee hy dit kan doen. Na die pakkerij het ons eten, en dan doen ons in die middel een Celebrate Recovery program, waar ons die persoon al klaar begin gereed maak vir die dag wat hy die centrum verlaat. En die middag daarna is ons bezig om bykie op die centrum bykie te verf of sikke type van goed te doen, van 3 tot 4, en van 4 tot 5 is het baie belangrik om bykie sport te doen. Partij mense stap, partij ouwe speel cricket, partij speel volleyball, en sikke type van goed. Dan cover ons daarom een klomp basisse goeders met die persoon, wat een gebalanceerde lewe is. Dit is wonderlik, so bietjie werk, bietjie entertainment ook, en bietjie waar hy vir homself kan provide. Ja, daar is een groot komponent
van die brein, wat die mens in die fases, wat, wat Jaak my verduidelik het, moet verstaan. Een van die uitdagings wat mense van met verslawing sit, is ledigheid. So, ledigheid het nodig om die hok geslaan te word. En dit is precies wat hierdie program doen. Hierdie persoon kan nie ledig wees nie. Die gedagtes ongelukkig gaan op hol, want onthou nou, wat baie mense nie weet dalk nie van die kykers is dat wanneer 'n persoon uit verslawing uitkom, die eerste paar dae is pynlik. Die liggaam gaan deur fisiese pyn om te onttrek van hierdie dwelling van hierdie. Is daar enige medikasie wat ons kan gebruik? Ja, daar is, maar dan kry jy ook party wat sê nee, ek wil dit nie nou gebruik nie. Maar daar is fysisk pyn waar hierdie persoon deur gaan. En van hulle kan 3 dae wees, ander kan 7. Daar is van hulle wat selfs tot 14 dae aan hierdie onttrekkings kan lei. Okay. So die geringste probleem is net een ding. Jy moet verstaan daai onttrekking is baie erg. En daar's iets wat jou nou kan help. Dis 'n blaai nie medikasie. So as die leerderyte jy het geveg binne in jouself om te dink ek kan nou beter voel. Of ek kan hierdie ding uitstel en dag vir dag stelselmatig beter voel. Nie het wilskrag vir dit nodig, En ondersteuning. Ja, dit laat my dink, dat my dink aan wat Paulus sê, dit wat ek wil doen, doen ek nie, en dit wat ek nie wil doen, dit doen ek. Jy weet, dit is precies hierdie geveg en hierdie gedagtes wat aangaan om die, in een dag, in een periode van 8 ure wat die persoon wakker is, sal hy dalk 400 keer dink om te doop, dink om te bly. Ek glo dit. Dit is hoe dit gaan. Hulle is, ek het vir 'n klompie maande het ek vir Jaak hulle geassisteer toe die sentrum 'n klein bietjie geskuif het na hierdie gedeelte van 'n bietjie primêre sorg. En ek het dit self eerstehands beleef van hoe maklik dit is dat so 'n persoon wil gaan. So ledigheid is regtig een van die primêre goed. Jy praat nou van dissipline, Gwen. Ek wil dit nie dissipline noem nie, ek wil dit net routine noem. Ja, gesonde routine in enige persoon se lewe is goed. Julle as maas weet hoe dit was met 'n babietjie. As daai babietjie net routine het, is hy die gemaklikste enetjie op aarde. Jaak sal weet, hulle het 'n klein enetjie in huis. My net routine. So, 'n lockdown baba is maklik. Hy kan lekker routine in plek sit. So die oomblik, ja, die oomblik as daai routine gevestig word, kan jy begin bou. Jy het tyd om te bou. Ja. Maar daai spreekwoord wat sê ledigheid is die duiwels oor te sê. Ek dink nog presies dieselfde ding. Dit is presies dit. Dit is die duiwels oor te sê en dit kiel om die geweet om in te zoom. Vertel bietjie vir ons, wat is die eienskappe van, hoe identifiseer jy hierdie jongman het hulp nodig? Dis nou vir ons kykers onthalwe as hulle nou wil weet op watter stadium moet hierdie ou nou verwys word en het hierdie ou verdere hulp nodig? Jy ken jou kind. Dit is vir my wonderlik, ek het 'n ander perspektief. My kind is nou man 4 maande oud, 'n wonderlik pragtige seentjie. En my hele perspektief, want ek doen hierdie nou al vir 10 jaar, waar ons mense huisves, so ek was 'n pa, sonder dat ek 'n pa is, vir baie mense. Dit is vir my nou baie anderster om 'n foonoproep te vat en met 'n ma of 'n pa te praat, as wat dit voorheen was. Waarskynlik is ek nou ook in hierdie ding. Ons is nou saam. Maar ek glo dat jy ken jou kind. Verskillende dwelling doen verskillende goed aan mense, soos 'n apper, of wat ons crystal tik, cat, coke, en daai tipe van goed doen. Daar gaan jou kind glad nie slaap nie. So hy sal vir 4 dae wakker wees en hy sal vir 4 dae nie eet. Okay. Hy gaan eet nie. Hy sal begin, jy sal dit in sy vel begin sien. Dan sal hy na die 4 dae wat hy wakker was vir 4 dae slaap en die hele huis eet. Totdat hy weer dan deur dieselfde siklus gaan. So sodra jy gedragspatrone begin sien verander, dan moet jy weet. En ek dink ook soos Ander gesê, dit moet 'n ope verhouding wees waar dit nie uit 'n al aanvalspunt uitkom nie. Dit moet uit 'n vriendskappunt kom. Die wonderlikste voorreg wat ek nou het, ek is met my kind, is ek is bevoorreg om 'n pa en 'n vriend te wees. En ek het nou al begin dink daaraan, hoe gaan ek in sy groot, terwyl ek groot word, hoe gaan ek benader? Want as ek te streng is, dan stoot ek hom weg. As ek nie streng is, stel ek nie riglyne nie. En dis waar ek dink ek daai balans moet vind,
om een vriend en een pa te kan wees. Maar ouders ken hulle kinders, en as jy gevaarteken sien, bel. Telefoon op, daar is baie instanties, vraag raad, sê, hoe die my kind doen dit, wat kan dit wees? Die met dink ongelukkig die slechte ding is, is dat, dat vriende en maats het een groot impak. Vanaf as een kind hier een moeilike stadium gaan by die ouderhuis, en hy begin praat met sy vriende, is dit die makkelijke uitweg om blootstelling te kry aan die verkeerde goed. Want dit is een transfer point om weg te kom van die realiteit. Die ding is, dit is nou al tot by ons mols. Ja. In die tye wat ons begin gebruik het, ek het op 18-jarige ouderdom, so dit is nou al 20 jaar terug. Toe kon ons net in Sunnyside of Wielbrau kry. Hier waar ons nou sit vandag, kan ek in een 4-5 kilometer radius nou al van ons woongebiede kan ons dit ook kry. So jou kind loop van die huis af verby dit. Ja. So daar is baie meer tyd wat ouders nou met kinders moet begin spandeer as gevolg van die feit dat die versoekings baie nader in die huis is. Nee, die slechte deel is net selfs in die skool. Die skool. En ek gaan vir ons kijkers sê, dit is so blatant dat daar vind transacties voor ons huisplaats. Ja. So opend dit is dit. Dit is weer seer stikkende kinders, ja. Wat al begin verkoop. Ja. Binne in die skool, ja. Wat deur ouders blootgestel word in een manier, ja. En hy raak dan soos een kingpin in die skool. Ook maar net een stikkende kind. Ja. Wat sal jy sê, van die goed wat regtig steurend is, wat ons, kan ek maar sê, onder kinders en op straat beleef, met van die mense wat verslaaf geraak het, is die onbetrokkenheid van ouders. Ja, en dit begin by goeders wat, en jammer vir die kykers, ek probeer iemand seer maak, maar dit is die feit, soos wat ons hierdie goed beleef. Ouers is baie besig, en in ons tyd wat ons leef, is het nodig dat ouers regtig elke sent moet omdraai en hard moet werk om bestaan te maak. Maar tot nadeel van die kinders. Soveel so dat kinders sal vir ure alleen by die huis wees. Ja. Daar is nie een ma eers om te sien, net is daar een broodjie vir middagete. Die makkelijkste antwoord vir een kind vir kos is stop geld in sy hand. Okay? Hy kry nie een kosblik in school toe nie. Daai geld raak ongelukkig. Een van daai, soos ons sal sê, enabler. Okay? Hy gaan nie vir hom een broodjie koop daarmee nie, want iemand het vir hom gesê, weet jy wat, koop jou pakkie sigarette. Ja. En dit is regtig waarvan hierdie goed waar begin het. Die volgende oomblik is die sigaret nie meer sterk genoeg nie. Hulle kom ons probeer 'n bietjie dag aan. En so begin hierdie ding eskaleer. En later is dit nie meer net R20 wat hierdie kind skool toe kry nie. Ons het 'n studie gedoen hiervan dat daar's kinders wat tot R200 'n dag kry om vir hulle kos te koop. En dit word nie aan kos gespandeer nie, dit word aan hierdie type goed gespandeer en ek weet nie wat nog als nie. So die betrokkenheid van ouers, onbetrokkenheid van ouers, is een belangrike ding. Of die vader het dit ook nie ouders het nie. Ouders is oorlede, ouders is geskyn, gebroke huwelike. Correct, dis ook so, maar ek denk ek net by Andrew aansluit. Ek denk ons het in lockdown die waarde van familie gesien. Oh, absoluut. Precies, ja, dis iets wat ons nog nooit gehad het. Ek denk ons het baie levens gered met lockdown, nie as gevolg van COVID nie, maar ek denk baie mense was op 'n plek van uitbrand. Ja. Toe kom 3 weke, waar jy, glad nie vir my als beantwoord nie, jy kan nie doen wat jy wil. Ja. En skielik denk ek, hulle praat van die nuwe normaal. En skielik denk ek, ons het begin besef, want allemaal het gaan kyk na hoeveel geld verloor ons. Al die geld wat ons in lockdown verloor het, wie ook al verloor het, kan glad nie die waarde van familie, wat lockdown vir ons gebring het. Wat banden wat weer gebouw is. En ek wil graag by ons thema met die gedachte inkom rondom die paas. Ons praat van onbetrokkenheid van ouders. Maar weet jy, daar is net een persoon wat die huishouding aan mekaar hou. En dis 'n pa. Die onbetrokkenheid van 'n pa by sy dogter, sy sport of sy skoolsake, het 'n invloed op hoe sy verhoudings met 'n man eendag gaan sien. Die onbetrokkenheid van 'n pa by sy seun gaan wees hoe daai seun eendag sy ma
excuse, ja, of sy vrou gaan behandel. Dis waar, ja. En dit is 'n kardinale punt hierdie. Paulus het nie verniet in Efesiërs geskryf dat die man is die hoof van die huis. En dat die vrou onderdanig aan haar moet wees. En dit beteken nie, sy is jou vloerlap nie, sy is gelykstaande aan jou. Maar die man het 'n gedefinieerde rol in die huis. En as 'n pa nie so ver kan kom om sy rol deur te laat spoel aan sy kinders nie, dan is daar kinders wat verwerp. 'n Kind wil sy pa hê. 'N Meisiekind wil ook sy pa, ook haar pa hê. Dis nie net seuns nie. Maar ons moet altyd onthou, die man sal die hoof bly. So wanneer 'n seun nie 'n pa het nie en hy word 'n pa, wie is sy rolmodel gewees om te weet wat doen 'n pa? En hier moet ek vir my boetie sê, Jacques het 'n ongelooflike ervaring gehad dat sy pa is vader. En hy weet dit is sy enigste pa, want hy het en is al wat hy het. En dit is waarop hy kan terugval, omdat hy in sy vroeë ouderdom, as 'n 9-jarige seentjie, sy pa verloor het. Ek bid dit vir geen seun toe dat hy sy pa moet verloor op 'n jong ouderdom. Daarom is dit so belangrik dat ons as paas moet weet, wat is ons rol teenoor ons seuns? Ons het 'n groter rol om te speel teenoor ons seuns as wat ons het om te speel oor die res van ons gesin. Ons besef dit nie almal nie. En dit is nie om 'n lat op te neem en jou seun te voeter die hele tyd nie. Is dit nie ook so dat op 'n vader eintlik maar die gom is wat die familie bymekaar hou? Ja. 'n Pa, wonderlik om 'n pa te hê. Maar as daai pa nie die Here dien, hoeveel keer val daai gesinne uitmekaar uit? Op 'n vader is nie net die gom nie. Hy is die een-on-een relationship met elke individu in daai huis. Amen. En om dit staande te hou. Presies dieselfde manier as 'n pa. Hy het 'n een-on-een relationship met elke persoon in daai huis wat hy nodig om vir hulle eerstens die sekuriteit te bied. Want ons lewe in 'n wêreld waar ons vrees elke dag, vrees oor 'n klomp verskillende goeders. En ons weet vrees is nie van God af nie. Die pa is die beskerming wat vrees uit die familie uithou. Sodat almal in normaliteit vorentoe kan beweeg, besluite neem in kalmte. Daar's groter ongemak in gesinne as 'n pa sy werk verloor. Ja. Teenoor wanneer 'n ma werk verloor. Ja. En dit moet net vir ons as mans vanaand bewys ons groot rol wat Vader vir ons gegee het as 'n vader. 'n Vader is 'n voorsiener. Ja. 'n Pa is 'n voorsiener. Nie van net geld nie. Hy voorsien daai vryheid en hy voorsien daai vrede in die huis. Dis groter as net geld en kos op die tafel sit. Ek dink uit die agtergrond waar as jy nou teruggaan in die verlede in hoe ons generasie groot geword het. Daar's die gesegde kinders is gehoor en nie gesien nie. Of nie gesien nie, is gesien maar nie gehoor nie. En dieselfde prinsip het gegeld in die kerk. Jy gaan Sondag kerk toe, God is daar bo en jy moet luister. Dit is jy gaan sit nie hier op sy skoot en sê vir hom, "Hi pa, ek kon nou iets met gesels nie, met jou is ons nou 'n probleem." En daai selfde prinsip, die beeld wat ons gehad het van die kerk en van Vader, het hom verplaas na die huishouding. En dis 'n verkeerde beeld. Dis die verkeerde beeld en dis hoekom daar soveel, as jy gaan kyk dat hoeveel honderde duisende mense het in daai gat getrap en opgeëindig as verslaafdes wat verlore is omdat daar nie 'n plek was soos wat jou plek is vandag om te kan sê, weet jy wat, my Vader is ook die vir julle. Vader wil julle ook help. Julle is ook sy kinders. Ons is geleer God is regverdig, God is 'n righteous God en as jy verkeerd doen, gaan jy die gevolge dra daarvan. Maar ons nooit geleer die kant van liefde. En dis wat jy nou openbaar deur die moegesikkels om vir mense te leer. Jy val. Jy gaan in 'n gat en wat jy's nie verdoem nie. En dis hoe jy val nie, so jy opstaan. Gwenof, dit wat jy gesê het, as ek nou kyk uit my eie ervaring uit. Iemand vra my vanoggend, hulle is besig om so 'n stukkie te skryf oor my lewensverhaal en iemand sê haar man het dit gelees en sy haar man het gevra op watter stadium het ek die Here geleer ken. En ek gaan sit toe regtig en dink, maar ek het eintlik altyd die Here geken. Die probleem is ek het die Here gebruik soos 'n buiteegtelike vrou.
Beteken een keer in twee weken, dan gaan kuier ek by hom, as ek hom nodig het, en dan gaan ek huis toe van daar af. Ek en my vrou het heeltemal 'n ander verhouding, ons is in verhouding. En ek denk dis waar die wonderlike gedeelte van 'n pa ook kan kom, waar hy in verhouding met die familie is. In verhouding met sy vrou, in verhouding met sy kinders. Dit beteken jy is die hele tyd daar vir hulle. En dis wonderlik, as 'n mens ook weer eens in ons omgewing, terwyl daai persoon daar is vir daai 3 tot 6 maande, of hoe lank het ook al vat, kan jy in verhouding met hom wees. Jy kan eintlik 'n bousteen word vir hom, waar hy die res van sy lewe op kan bou. Korrek. Jakob, vertel ons 'n bietjie van julle perseel, waar julle op die oomblik is, hoe het julle daar beland, en wat doen julle daar, wat beoog julle om nog te doen? Ek dink is getuienis op getuienis, Andrew sal weet, eerstens, ons het ongelooflike weerstand gehad met die nuwe perseel wat ons het, en dis asof die vyand geweet het daar om baie lewens daar geraak word. Dis regtig eintlik maar die story van die lelike eentjie wat 'n swaan geword het. En ek sê dit met alle nederigheid, ons het 'n wonderlike perseel. Daar's nog baie werk, maar die potensiaal is vir mense wat wil gaan kyk en net so vinnige voorskou kry, gaan kyk na ons Facebookblad, nog gesukkel. Ons het op die perseel het ons in die 30 kamers elkeen met 'n badkamer. Gewoonlik in ons eerste perseel het jy maar soos op die vakansieoorde, 'n communal stort gehad waar almal gaan stort het. Hier kan ons vir 2 persone in 'n kamer hulle eie badkamer gee. Dit is wonderlik nou ook om in die posisie te wees, dis mooi kamers, dis netjies, ons het alles net oorgedoen. En ons het nou daar gepraat daaroor, dis wonderlik, ons het nou nuwe beddens gaan koop. En ons is welkom vir donasies, dat iemand sê, hoor, ek het 'n bed, ek het om 3 jaar gehad of so, hy is nog reg. Ons vat daai bed en ons gebruik om iewers te, maar nie vir ons mense nie. Want ons wil net dat daai persoon, dis waar ons die kalfslag is, nou die bed. Nee, maar ons wil net daai persoon met regtig inkom en daai eerste aand al klaar voel. Sjoe. Dis 'n 15 jaar waarborgbed. Ja. Iemand help ons met goeie pryse, maar dis waaroor dit gaan. Die perseel is, dis regtig 'n fenominale perseel. Alles wat ons ooit gedroom het om te kan doen, kan ons nou daar doen. Dis wonderlik. Dit is amazing. Maar dis weer eens net vader se hand wat die deur oopmaak, wat jy sê jy speel reg plek. Jy is besig met die regte ding. Dis 'n getuienis. Dis heeltemal 'n getuienis. Dis en die dag wat ek en ek wil ook vir die kykers wat kyk. Ek 2 jaar terug het ons die eerste keer na die perseel gaan kyk en op die dag wat ons die perseel wat die persoon my weer gebel het gesê hoorie so ek het nou gedink oor ons nou weer hierdie ding wat die perseel doen. Op daai dag het die pastoor in die kerk vir my geprofeteer oor. Hy sê hy sien 'n perseel en. Weer eens dit het my geloof in profeseeën net weer. Ons leef in 'n tyd waar dit gebeur. En hy daai selfde dag het hy geprofeteer oor my en my vrou het gesê voor die einde Junie Julie het is ons hart begeertes bewaarheid. En hy het ook geprofeteer dat hy sien iemand is besig om 'n testament te verander. En hulle sê dit in my naam. En binnen die volgende week het al daar goed gebeur. En ek wil net hierdie byheg vir enige iemand daar buite wat 'n pad saam met die Here stap. Ek het vir 10 jaar lank op straat mense kos gegee, voor God my nog gesukkel gegee. En ek het vir nog 10 jaar lank in die ou perseele van my gesukkel. Mense bedien en elke dag my kant gebring, voordat God die nuwe perseel gegee het. Ons almal dink dat wanneer ons met God een verhouding het, en ons in hierdie bediening is, moet goed nou gebeur. Die mooi goed gebeur eers daar. So stap die pad. Verstaan? En hy toets jou gewilligheid. Hy toets jou gewilligheid. 20 jaar later, elke tree en elke moeilike dag is hy mooi te werk. Dit is wonderlik. Ons is baie bly vir die Here wat die Here vir julle oopmaak. En as hy in beheer is, dan kan dit jou stop. Amen, amen. Ek wil net gou 'n bietjie vra, julle seer sekerlik versterkte manne wat saam met julle die kamp maak. Vertel ons 'n bietjie, wie is nou die manne wat saam met jou hierdie droom bou, om hierdie verlore seuns te help opbou en reg te kry om weer op hulle eie pad te gaan? Dis wonderlik waar Andrew hulle ingekom het ook,
en een hand uitgereik het. Andrew het in een tijd ingekom en, waar ek 7 jaar bezig in die bediening was. Mm-hmm. En dit wonderlik hoe God my kon laat rus. Ja, ek kan denk aan mense met moe geraak oor. Ek daar was op een kool wat ek rarig nie daar kon kom nie. Mm-hmm. Dit was vir my, as ek gedink het ek moet soen toe gaan, was dit rarig moeite. Mm-hmm. En God het net op die rechte tyd vir Andrew ingesteer, en Andrew was, hoe lang was jy by ons? Permanent, 8 maanden. Mm-hmm. En Andrew het net kom help om alles te versterk, systeme in plek, ek kan net dink met die achtergrond, waar jy in die Weermacht het, jy baie ander goed geleer, wat een jongman, soos ek nog nie geleer het, van, daar het en hy het al daar gekom in plek sit, en saam met hom het hy weer een klomp ander manne genoem, nou hulle noem hulle die trippel A, ja. Dis die Arnold en die andere, en hulle het in die rand gegroei, en daar was nog een paar manne, en dan by die centrum met ons pastor Q, ons noem hom as pastor Quentin, hy is ons programbestuurder, en hy glo daarin, love people back to life. Mm. En, dus jy kan hier nie alleen doen, nie. En dit is net wonderlik, waar julle ook nou betrokken raak, en ook een hand uitsteek. Ja, Het is wonderlik, hoe meer inzet daar is, hoe meer mense kan ons raak. Wonderlik. Dis waar, ja, kyk in die woord sê toch vir jou, die grootste van dit is die liefde. Amen. Jy kan niks, Amen. As jy die liefde nie het, jy kan jy niks bereik, jy kan niks doen. Amen. En ek gaan so bykie skiep, maar ons het ook bykie van die mense wat in gesikkel was, ook bykie bedien, van hulle het die by Soldiers for Christ opgeëindig, en pastoor Gideon het met hulle gewerk, en toe het hulle bykie na ons toe gestuur. Daar toch een geestelike aspek achter, as iemand, jy weet, een swak punt het, of soos een verslawing het. En baie keer sien jy in die bloedlijn, bijvoorbeeld die oupa het een verslawing gehad, het sy dit drank was of rook was of dwellings. En hy spoel net eenvoudig oor na die pa toe, en dan spoel hy weer oor na die seun toe. En baie keer moet een mens regtig voor die Here gaan lê en sê, Vader, wys ons net waar lê die legal right van die vijand, wat ons kan afsnij, dat ons een nieuwe begin kan maak. Wat is jouw ervaring doen? Ja, en dat is, as ek net terugdink oor een klompie manne wat ons al bedien het, en wat keer op keer weer teruggekom. Mm. Dis nie handkie van nie, daar is baie. En wanneer jy na hierdie goed kyk, en jy kyk na die incidente, dan kan jy bevestig, daar is goed in hierdie persoon se lewe, wat nie vleeslik is nie. Nie vleeslik is nie. Dit is nie afgesny nie, en meeste van die tyd is het ongelukkig, dat hierdie persoon dalk nie heeltemal die oorgawe gemaak het, wat hy gesê het hy maak. Ja. Dat hulle repentance, ja, bijvoorbeeld nie oprecht ja, was. Ja. Miskien was het op die stadium, was dit toch oprecht. Maar ons moet na hierdie persoon se verlede kyk. Mm. Verslawing is nie een ding wat een dag lang geneem het. Mm-hmm. Jack het genoem in sy geval 7 jaar. Mm. Weet jy hoe lang neem het om 7 jaar uit jou leven uit weg te kry? Ja. Dit neem ontrent so lang. Mm. Ja. Met ander woorde, en met baie commitment, ja, so nou baie reisettings, ja, nou kry ons baie om die Here te soek. Correct, nou kry ons ouens in die sentrum wat 12, 15, 18 jaar verslaaf is. Dis nie regtig menslik moontlik om hierdie goed reg te stel in 2 of 3 maande nie. Nee. Dit is absoluut 'n nuwe wêreld wat moet oopgaan. So mense het nodig dat mense na vore kom en sulke ouens beraad. Ja. En op 'n geestelike vlak beraad. Ja. As ek nou aan pastoor Quentin dink, want ek en hy het nou saam gewerk, ons het beraders gehad, mense wat hulle harte oopgestel om vir hierdie mense te kom bedien. Mm. En regtig waar, weet jy, berading is op die ouwe en man het, gee jou oor, ja, en luister. Ja. Ja. Jy gee nie te veel idees nie, maar jy gaan deur stappe daarvan. Maar pastoor Quentin het een ernstige stelsel in plek gehad, dat ons deur berading kan gaan, elke dag. Mm. Nie een keer een week nie, elke dag met elke persoon, want dis hoeveel werk dit kos, ja, om hierdie persoon te help, om recht te kom. Nou ja, 3 maande, ek kan nie vir jou sê, dat daar is nie een quick fix nie. There is no quick fix for rehabilitation. Weet jy, ek verduidelik dit altyd so vir mense, as jy sweer het, dan, as die sweer geïdentifiseer is, beteken jy is nou gezond nie.
Jij moet medicatie opzetten. Je dag gaan een beetje vuilgoed uitkomen. En je gaat een beetje druk hier waar het nou seer is. En dan gaan vuilgoed uitkomen. En dan moet je weer medicatie opzetten. En zo zal het aangaan en aangaan totdat die put eventueel uitkomt. Dit is maar hetzelfde in ieder geval. Jij moet bij die put uitkomen wat het veroorzaakt heeft. En jij kan nou bietjie woord gee, bietjie skoon maak, bietjie van die vuilgoed laat uitkom, weer maar jy gaan hierdie proses moet herhaal en herhaal en herhaal, tot jy by die put kom wat jy op daar kom, ja. En nou soos by die roet van die ding, nou kan jy genees. Die meeste van die kere is die roet ook maar trauma, jylle sal nou beter weet, ja. Daar is nie een vaderfiguur gewees nie, daar is nie leiding gewees nie, en ook wat ons nou al beleef het met mense, ja. Wat ons bedien het en gebid het, baie keer is daar een stranghoud van een demoniese macht. Jy kan daar ook dier die rehabilitatiecentrum sit soveel as wat jy wil. As daar een demoniese macht betrokken is en die sê jy altyd vir hom doen dit, doen dit, doen dit, daar ook val jy altyd terug. So, en dis waar ek denk gebedbediening baie baie belangrijk is. En ons het al gevalle gehad waar ons van mense gebed het wat uit verslawing uitkom. En die oomblik as jy daar in verslawings demoon aanspreek of die geest van verslawing en jy snijd dit af en jy doop, dan voel hy ook nie eens met die kruidings. Dit is absoluut net die Heere wat daar die geneesing kan doen, op die einde van die dag. Maar nog een interessante vraag, Jacques, hoe sal jy sê, hoe lang vat dit een persoon, ek jy het nou gesê so 3 tot 6 maande, maar hoe weet jy, iemand is nou gereed? Een persoon sal die vraag dra. Dis, ons kom nou vandag hier aan en jy, ons ken mekaar by ons vrug, as jy nog iemand wil sien, iemand in sy werksplek, as jy wil identificeer of die persoon regtig in verhouding met God is, dan sien ons dit in sy vrug, en precies die selfe met hierdie mense, jy sien in, toe hy in die begin ingekom het, as iemand nou voor hom in die rij ingedruk het, dan sal hy hom nou net so wil, nou sy vrug geduld. Ja, agressief gewees. Ja, verstaan, nou sy vrug geduld. So dit is die geestelike maniere wat ons te doen. En dan het ons ook, al ons leiers, soos die maatskaplike werker in Pastor Keef, het 'n baie sterk geestelike inslag om 'n evaluasie te doen. Ja. Om te kyk van daar af, is hierdie persoon reg vir die next step? Yes. Want ons nuwe perseel, noem ons nou ons program, Moegesikkel, the next step. Ok, en dan daarna to the next level. Yes. So dan doen ons kyk na die geestelike komponent en dan kyk ons eers, en dan sal hulle ook gaan kyk, het hy deur baie van hierdie strongholds gewerk? Ja. Het hy oopgemaak? Het hy sy pa vergewe? Daar's baie aspekte. Ja. Het hy repentance, forgiveness. Ja, so, en dan van daar af dan is ons gereed om vir hom te sê, jy krijg jou uit nou, na die volgende plek toe. Wat interessant, jy dit nou genoem, so as hulle by julle klaar is, dan sit hulle nie op straat of terug in die huis en sê van, ok, jy is nou recht, en julle het die volgende fase waar julle om weer akkommodeer om self te vind. Ja, ons is die driving range, as jy dit so kan stel. Ja. Daar waar hy tyd het om sy balletjie neer te sit, en hy tyd om te mik, en hy kan een hele emmer balletjies uitslaan. Daarna gaan hy die golf speel. So hy moet op 'n manier kan leef in 'n beskermde omgeving na ons, waar hy prakties kan gaan toepas dit wat hy geleer het. En nou kan hy ook, dit gaan ook praktiese manier oor verstaan, hoe leef hy liefde uit, hoe leef hy geduld uit. Dan het hy ook 'n praktiese manier aan die buitenkant waar hy sy geloof nou op die proef stel, want nou gaan hy begin aanvalle kry. By ons is hy in 'n beskermde omgewing. Maar dan is hy ook nog steeds tussen mense wat dieselfde tipe van verslawings gevys het. En as hy moeilikheid het, kan hy met hulle praat. Nou begin daar baie terapie uitkom waar persoon tot persoon mekaar help. En dit is ook 'n belangrike deel. Ek kan net terugkom met die kospakkie deel en die pakke nie. En nie alles. Vir die persoon om 'n pakkie kos te pak wat na 'n behoeftige persoon toe gaan, bied dit al klaar 'n bietjie self-worth terug waar hy voel. Ek is belangrik. Sommige nie. Ja. En daai pakkie wat hy pak by ons, verstaan hy, is iemand het vanaand 'n dak oor sy kop. Okay. Ons kan vanaand in die sentrum eet as gevolg van hierdie 20 rand pakkie. Dis amazing hoe God daai pakkie gebring het en het so ver gemultiplied. Ons kan allemaal vanavond ons koeldrink en ons chips kry as gevolg van dit.
so die hele value ketting raak hierdie persoon een deel van. Mm. En dan reël ons om die beginsels, sodra jy uitgaan naar die halve huis toe, dis wonderlik, ons is baie gesien, 90% van die ouwkies in die halve huis het werk. So baie van hierdie, en ek het ook, toe ek in sterk verslaving was, het ek vandag gesê, dis my laaste. Moeder kan staan ek op en sê, ek het niks om te verloor. Ja. Dis vandag my laaste. Die volgende dag weer. So hierdie persoon is nou al opgebouw tot iets waar hy nou al waar niks gehad het nie. Het hy nou al een TV-kie en hy het nou al een radiokie en hy het nou al een lekker selfoon. So, en hy is bezig om te bou. En die omgewing, as hy volgende tree, dan kan hy daar blijf vir 6 maanden of 'n jaar. Totdat hy op die punt kan kom waar hy homself kan vertrek. Ja. En dan kan ons vir hom sê, ok, nou gaan jy dat die next level toe. Ja. Een van die aspekte, die triple A waar Jacques naar verwijs het, excuse toch, kort na dit het ons baie duidelik vir hulle gesê, luister, hierdie is nie een konnotasie in ons naam nie. Ja. Triple A is eintlik all accepts accountability. So, allemaal wat by hierdie geleentheid by mekaar gekom het, het verantwoordelikheid of aanspreeklikheid aanvaar vir die ander persoon. Mm. Want dis een van ons leemtes waarmee ons sit. Ons as manne het nodig dat ons ook iemand het wat ons so bykie op die pad het. Vader hou ons op die pad, maar is ons wat wegloop. Ek het een ou so Jaak nodig, wat vir my kan sê, en vraag, Andrew, hoe gaan ek dan by die huis? Andrew, hoe gaan ek met jou vrou? Of, hy bel my vrou, en vraag vir haar, luister, hoe gaan ek met Andrew? Nee, die ding maak so en so en so. Dan gaan Jaak my bel, en sê, luister, ons moet so 'n bietjie koffie drink. En dan daar by die koffie, weet ek nou al klaar, hier is nou een probleem, want Jaak drink die koffie, en hy drink water. Hoekom wil hy nou koffie drink met my? Dis een van die aspekte wat ons ook probeer om vir hierdie manne te leer. Om deur hierdie pad te stap, gaan jy nodig hê om 'n accountability partner te hê. Dit is nodig dat ons ook by daai punt kom, dat ons vir ons seuns kan leer. Boeta, die dag as jy uit my huis uit is, is ek nog steeds jou aanspreeklikheid. En net so is jy as my seun, my aanspreeklikheid. Kom ons vat die story van die verlore seun. En ons kyk daarna. Wie het aanspreeklikheid aanvaar vir daai seun wat teruggekom het? Die pa. Die pa het volle aanspreeklikheid gevat. Soveel so, dat die ander seun net eenvoudig wou wegloop. Kan jy dink hoe die slawe gevoel het? Wat harder gewerk het as daai man se seun, wat vir wie hy gesê het, gaan kry vir hom daai kleed, gaan kry vir hom daai ring, slag daai kalf. En toe die ander seun dit vra, toe sê, maar jy kon elke dag het kalf geslag het. Ja. Maar toe sê weer hy paar rol om die perspektief te bring. Maar hier is die punt, dat daai pa neem aanspreeklikheid vir sy seun. En wanneer ons kyk na hierdie goed van pa en seuns en hulle verhouding met mekaar, is dit 'n wonderlike ding om na te kyk. Hoe kan 'n pa en 'n seun aanspreeklik wees vir mekaar? As dit iets is wat ek dink ons vir manne kan help mee, is dat jy as pa, is jy aanspreeklik vir jou seun? Jy as seun, is jy aanspreeklik vir jou pa? Jy het 'n verantwoordelikheid, ja. Want aanspreeklikheid is baie groter as net verantwoordelikheid. Aanspreeklikheid beteken, as daar 'n cheque geskryf moet word, gaan ek omskryf. Vir jou foute. Waar verantwoordelikheid 'n bietjie, ag nee, dit is net gedelegeer. Ja. Maar dit bring my by die volgende punt. Ons het so 'n bietjie hande gevat, saam met Jacques en saam met Andrew, en ons gaan 'n mannekamp aanbied vroeg volgende jaar. Ons het 'n datum hierna by einde Februarie. Die kamp se naam is Father the Fatherless. Vertel ons 'n bietjie meer in. Maak die manne 'n bietjie lus om hierdie kamp te kom bywoon. So wanneer ons, as ons praat van Father the Fatherless, hoe 'n vader, wat 'n vader is, vir iemand iets kan beteken wat nie 'n pa het nie, is daar net 'n paar goed wat in my gedagtes maar opkom. Jacques is 'n sprekende voorbeeld van so 'n man wat vir jong manne, kinders in sekere geval, 'n pa geword het wat nie 'n pa geken het nie.
En dank die Vader vanavond, ons dank Vader, dat hij op zo'n wijze daai seun toe op die einde toch by sy pa uitgekry. En ons het wonderlijke stories om te vertel, van seuns wat bij hulle paas weer uitgekom het, van paas wat op hulle knie kon staan het daar, by moe gesikkel, en vir sy seun om verskoning gevra het vir dit wat hy om weer gesit het. So kamp is iets wat avontuur van aard is. Ons as mans is geskapen daarvoor. Die dag toe Vader van Adam geskapen het, en om daar in die tuin van Eden gesit het. Ek denk, dit was een groot avontuur om vir al die dieren name te gee. En ek kan my net voorstel, toe hy daar een noster so in die oog kyk, en hy staan met die hoorn so, en hy sê, wie is jy? En hy sê, van jy is van nou over een noster. En hy ding begin om jaag. Dit was een groot avontuur. So, wanneer ons na so'n kamp kyk, kan een mens nie anders te kyk, as om dit iets te maak in die formaat, en ek wil vir jou sê, ons gaan een groot avontuur hê vir die naweek. Ons gaan jou nie met die Bybel kom slaan nie. Ons gaan jou nie met preke en jy mag nie so en hierdie wet sê so nie. Dit is praktiese goed om vir jou te laat verstaan wat is ons Vader in die hemel sy hart. Hy het ons geskep vir avontuur. En dit is maar net so, sorry dames, ons hou daarvan om buiten in die tuin ons dinge te doen. Julle gebruik die badkamer. Ons is gemakkelijk daarmee, want die avontuur daarvan is net unbelievable. Okay. En mag ons net jou uitnooi, kom wees deel van hierdie avontuurgeleentheid. Daar's julle die thema gehoor. Father the fatherless. Daar is baie topics wat ons kan hê. Onder andere, hoe ken ek die hart van Vader God? Ek dink aan Eldridge's boek wat gaan, jy weet so die ding van The Father Heart of God. Jesus het so mooi kon verduidelik aan sy disciples van ek sal nie iets doen wat my Vader nie my alreeds gesê het om te doen. En kan ek vandaan vir seuns vra wat na hierdie kant toe kom. Doen jy goed wat jy weet jou pa of jou gesê het? Of doen jy goed wat jou pa nie veel gesê? En dis daai concept. En weet jy, as ons sikkel met ons aardse verhoudings met ons paas, dan is dit ook so, dat ons sikkel met ons verhouding met Vader God. Want die concept daarachter is net so moeilijk. So, ons gaan ketties skiet, ons sal boe skiet, ons gaan al hierdie type van goed doen, waar pa sy seun kan challenge. Jy weet ons, die testosteron, ja, voel altyd een rof daar by moe gesikkel, nee, hulle vir ons altyd challenge, tot hulle saam met ons op die volleybalbaan klim, dan sê hulle nie, wat ons speel nie beter in die volleybal. Precies, maar het is ook nie, ons wil graag het paas en seuns moet kom, dat hy saam met hulle dier het klomp moet kan werk. Verhouding bou. Maar ek wil ook hee, kyk, en ek weet jy ook, maar ek wil ook hee, die ouders wat nie paas het nie. Absoluut. Die paas wat nie seuns het nie. Absoluut. Want die doel gaan toch oor vader wat sy verhouding met ons as kinders beheerstel. Precies, en ek sê altyd, ek gebruik altyd een voorbeeld, iemand wat nog nooit honger was nie, sal nie vir iemand wat sit en honger is, makkelijk kos gee. En ons het genoeg mense in ons netwerk wat gaan, wat ervarings gehad het, wat weet wat jy nodig het. En dis kom ons jou wil nooi, en sê kom, weet jy nie een kind nie, of weet jy nie een pa nie, een pa en een seun, miskien weet een pa en een seun van een maaikie, wat nie een pa het nie. Nooi hulle, kom, ons wil net een naweekie lekker, waar ons in liefde mekaar opbou, en verstaan wat pa is, en wat seunwees is. Wonderlik. Dit klink soos een baie opwindende naweek, lekker om die kampvuur sit, al die manne, so ons nooi hulle hartlik uit. Julle is welkom om na Soldiers for Christ se website toe te gaan, al die details sal onder in die screen vir julle wees. Daar sal so lang een aansoekvorm wees, dat julle kan invul as julle graag so lang op plek bespreek. Die kamp gaan net buiten Pretoria wees, maar al die inligting sal ons op die webtuiste gereed hê vir julle. So moet nie dit misloop nie, ek dink dit is een naweek, en dit gaan absoluut een naweek van restauratie wees. Amen. Van verhoudinge met paas, kinders en die restauratie van ons met Abba Vader. So, dis wonderlik. Jacques, ek het so'n laaste vraagie vir jou. As mense nou met julle wil kontak maak, hoe gaan hulle te werk? Ach, dis daar is baie makkelijk. Ons het allemaal selfone en ons het
Facebook en ons het websites en die type van goed. So dit is dood eenvoudig, moe gesikkel op Facebook, moe gesikkel .co.za op ons website, en dan ons telefoonnummer 073-329-5174. Baie dank, ons sal het al onder op die skerm sit, so moet nie bekommerd wees nie, ons sal al die details vir jou daar gee, dan kan jy dit daar vanaf af kry. Daar sê. Baie dankie Jock, Andrew, dat jullie ons vandag vergesel het, en bykie jylle levensverhalen met ons kom deel het, en ek glo, dit is baie bemoedigend vir die kijkers gewees vandag, en mag Abba Vader eer kry, en ek wil net graag afsluit met hierdie Bybelvers, 1 Timotheus 3 vers 16, Now beyond question, great is the mystery of godliness. He was revealed in the flesh, vindicated in the spirit, seen by angels, proclaimed among the nations, trusted through the world, taken up in joy. Vader is die Vader wat restauratie wil bring. En weer eens, dit is waar die hele program gaan. So baie dankie, en ons bless julle met julle bekertjies. Baie dankie. Let's talk restoration bekers, en as julle daaruit drink, bid vir die minister, en ons bid ook vir julle. Baie dankie vir julle. Tot volgende keer. Dat julle afgestaan het om vir ons te kom vertel van hoe gesukkel. Baie dankie. Sien volgende week.